Hartlike goeie môre as jy by ons aangesluit het by ons lesstudie. Ons is besig met ons 4de kwartaalse lesse en hierdie reeks gaan oor onderrig. Ek gaan so op die skerm die die gedeeltes van die les plaas. Die meer lesse van die meester onderwysers. En daar is die inhoudsopgawe van ons 4de kwartaal lesse Christelike opvoeding. Ons is by lesnommer 6, meer lesse van die meester onderwyser vir 6 November. Mag die Here vir u seën terwyl ons saam die les bestudeer. Die temas vir hierdie week voordat ons by die temas kom, kom ons raak 'n oomblik stil en vra ons die tenwoordigheid van die Heilige Gees om ons insaate te gee in die lesstudie. Liewbare Koning Jesus, dit is so 'n lieflike Sabbatoggend weer eens vir ons. My gebed is lieve Here dat U ons gedagtes sal gaande maak en gaan drie dinge van die ewigheid. En dat wat U vir ons wil leer in die lesstudie, in die woord, dat ons dit sal kan eerstaans kry uit die mond van Jesus, ons meester leermeester. En die insaag van die Heilige Gees om daardie dinge te interpreteer en ons gedagtes terug te bring en ook lieve Here dit vir ons toepaslik te maak in ons lewe. Seën ons as individue wat voor U verskyn, as gesinne en as lidmate van die kerk in Jesus naam vra ons dit. Amen. Die eerste gedeelte is in plaas van wegkruip en die internet les dit die aanbieding gee opskrif wat sê ontmoet die opstandige student. Dan sê ons les die voortvlugtig tige ontmoet die moddelose student, rabbi Jesus ontmoet die verlore student sê hulle 'n vrou wat terugpraat, ontmoet die veragte student en 'n student begryp dit, ontmoet die gevorderde studente. Verskillende leer sienwyses. Ons is by Sabbat se gedeelte meer lesse van die meester onderwyser. Ons gehele teks kom uit Markus 10 vers 52 en ek lees vir u sodoop die skerm vir ons verskyn. Jesus sê daarop vir hom: "Jy kan maar gaan. Jou geloof het jou gered." dadelik kon hy sien en het hy op die pad agter Jesus aangegaan. Nou so 'n paar inleidende opmerkings van my kant af. Met die fokus op onderrig moet ons onthou dat ons van mens tot mens verskil en dat daar 'n universele oplossing is wat aangepas moet word vir elke individu. Is daar een ding is wat ek oor die lewe geleer het tot nou toe waar ek is in die paar jaar van my bestaan, is dit dat geen twee mense dieselfde is nie. Ek het geskakel na die dierelewe. Ek het op een stadium 'n kat gehad wat ses kleintjies gekry het. En ek het agtergekom dat elkeen van daardie klein katjies het 'n persoonlikheid wat uniek is aan hulle self. Al is hulle dieselfde, al lyk hulle dieselfde, hulle persoonlikheid verskil en die manier wat jy met hulle werk is verskillend. My pa toe hy toe hy nog geleef het, het dit vir ons as seëns gesê. Uh, ek kan julle nie op dieselfde manier hanteer nie. Hy sê vir die een as ek hom op straf moet het, praat, die ander een moet ek 'n pak slag gee. Die ander een gee ek strafwerk en die ander een is sommer net jy mekaar in dwars. Ja. Ek dink jy weet waarvan ons praat. U is almal die meeste van u groot volwasse mense en u weet dat as u met mense te doen het, u hy hulle verskillend benader. Is dit nie vir u interessant dat die Here toegelaat het dat vier van die Bybelskrywers dieselfde verhaal in die evangelies in die lewe van Jesus uh met ons gedeel het nie maar elkeen van uit hy van sy unieke gesigsgooruiging hulle ervaring en hoe hulle die evangelie beleef het en wat hulle gesien en wat hulle gehoor en meegelewe het. Met ander woorde wat ek vir u sê is as 'n onderwyser 'n klasforum het of voor haar het Kan hulle daardie leerlinge nie almal oor dieselfde kamp skeer nie? Ja, hulle gebruik dieselfde materiaal, dieselfde dinge, maar hulle moet hulle werksmetodiek aanpas om vir elke individu die maximale inslag te laat ervaar. Wat vir my werk, sal nie noodwendig vir jou werk nie. Met ander woorde, as 'n sekere ding vir my of reël vir my gegeld het, moet jy 'n ander benadering gebruik wanneer jy met iemand anders ter werk. God benader elke mens anders. Daarom moet ons bid vir die gawe van onderskeiding. Nou wat is die gawe van onderskeiding? Dit is daardie vermoë wat die Heilige Gees jou gee om te kan verstaan wat in mense lewens aangaan. Is dit nie vir u snaaks dat ek lees in die boekie Gelykenisse van Christus dat ons moet vir mense bid voor ons met hulle werk nie? Ek bid dikwels vir die Here, ek sê vir die Here, ek gaan mense sien oor 'n sekere saak, ek het 'n moeilike aspek van die lewe wat ek met, met met hulle deel. Ek bid U gaan vir my vooruit in werk met hulle in hulle harte sodat wanneer ek by hulle kom, hulle gereed is daarvoor en werk oop met my sodat wanneer ek by hulle kom, ek gereed is om hulle op hulle vlak te ontmoet. Ek het agtergekom wanneer ons oor die jare klasse aangebied het, die onderwyse res van die kinderklassies praat met 'n uh, groter entoesiasme. Sy het gesigsuitdrukkings. Sy het plakate en prentjies en sy deelnemende aksies van die kindertjies wat rondhardloop en goedertjies op die bord plak afhaal en deelnemend versies opsê en mekaar ondersteun. Uh haar stemtonasie, die manier waarop sy die stemverbuiging doen is anders as wanneer ons met volwasse mense praat. As ons 'n tegniese groep mense uh toe spreek dan verander ons taal in 'n tegniese taal. Teenoor wanneer ons met mense oor die Bybel praat, dan praat ons in Bybelse beeldspraak en in Bybelse tipologie. Ek dink u verstaan wat ek vir u probeer sê. Ons moet onsself in lyn met God bring voor ons met mense werk. Met ander woorde, as ons by God ingeskakel is, word ons deel van die proses waar die leermeester wat van God gekom het naamlik Jesus deur ons werk en met die invloed van die Heilige Gees en die ervaring van die lewe en die talente en die bekwaamhede wat die Heilige Gees vir ons toegelaat het om te ontwikkel word ons 'n instrument in die hande van die Here en tog is die eindproduk van daardie werk God se produk en nie ons produk nie daar is geen roem vir die mens nie maar ek wil dit vir julle voorstel so ons word daardie daardie verlenging van God se arm na die mensdom toe. En God kan deur ons werk. Ek hoop dit is so in u lewe. Ek het al vir die Here gebid en gesê, "Gee vir my insaag in menselike lewens." Ek wil nie weet wat hulle dink nie, ek wil nie hulle verstaan in hulle gedagtegang nie, maar ek wil probeer bepaal, uh, bepaal wat is hulle lewensomstandighede. Ek wil myself in hulle plek aanplaas en so kan verstaan hoe om hulle te benader. Met een persoon moet jy baie verduidelik met een persoon wat vinnig snap ho jy minder verduidelik en ek dink jy weet waarvan ons praat. Daar is leer tegnieke, een van die groot komponente van onderrig. Terwyl ek by die skool geblindes opleiding ontvang het, was dit daar 'n sekere leer tegnieke wat 'n mens kan aanwend. En die departement van onderwys en opleiding het se ons vertel die geweldige rol van motivering en van om dinge uit 'n ander gesigspunt te benader. Sondag se gedeelte plaas 'n plan in plaas van wegkruip. Die teks is Genesis 3 vers 9. Toe roep die Here God na Adam en sê vir hom: "Waar is jy?" Die Here roep vir Adam, hy roep nie Eva. Eva nie. het eers self gevra waarom roep die Here vir Adam? Adam is aangestel as die broodwinner van sy huis. Hy is die opsiener en die een wat die ander moet versorg en die leiding moet verskaf. Hy is die hoofleier van die huisgesin in die Ou Testament model gewees. En God het hom aanspreeklik gemaak en hou hom verantwoordelik. God het nie aan hom net gesag toe bedeel nie, maar hy het vir hom ook daardie uh, uh, aanspreeklikheid toe bedeel. En daarom sê hy vir Adam: "Adam, ek het jou as opsigter van die tuin aangestel." Wat het gebeur terwyl ek nie daar was nie? Gee vir my 'n verslag. En waar is jy? Hoekom kom jy nie uit om my te ontmoet soos gewoonlik wanneer ons aan die aandskewering gepraat het en lesse van mekaar ontvang het nie? Die stappe van agteruitgangs het ek vir u in dat u moet verstaan wat in hierdie verhaal gebeur het. Hier vat dwaal van Adam af weg sê in die boekie Koning van die Ewe en sy bevind haar alleen. In die Bybel is daar verskeie beeldspraak van Jesus toe hy mense uitgestuur het as disippels om onderrig te gee. Hy gesê gaan uit twee-twee sodat die een die ander een kan aanvul en dat julle mekaar kan ondersteun en mekaar kan beskerm. Daar is veiligheid in getalle. Ek het in 'n vorige beeldspraak vir u gesê dat sy ook in die weermag was, was daar boelies. 'n Wie wat 'n boelie is, 'n persoon wat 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 wederregtelik uh sy regte oorskry en die regte van ander mense wegvat en in die rye kom indruk by die eetsaal en by ander plekke, eenvoudig omdat hulle sterker en groter is en gewoonlik omdat hulle 'n gevolg van van aanhangers het wat saam met hulle gaan en so 'n gesag op mense afdwing. Maar as jy 'n groepie mense is wat vriende is en julle staan bymekaar in die ry, kan daai boelie nie kom indruk nie want nou is daar 5 mense by wie hy moet indruk. Nou as hulle saam staan kan hulle hom verdryf. Nou ons praat van in 'n in 'n geestelike sin. As twee mense saam met 'n probleem worstel, kan hulle daardie probleem baie meer suksesvol hanteer en die gevaar wegwyse. As Eva by Adam gebly het, sou sy nie in die versoeking gekom het op die wyse wat sy in versoeking gekom het nie. Sy bevraagteken God se gebod om nie van die boom te eet nie en die Gees en Profesie sê in die boekie Story of Redemption dat sy mymer dit hartop, Satan kon nie haar gedagtes lees nie, maar sy hy hoor wat sy praat. Sy vra vir haarself, ek dik wils maak. Ek praat ook met myself en sê, "Hoekom, hoekom moet hierdie boom anderser wees as die res?" want nou die lesse was vir hulle gedeel geweest. Ek lees in die gawe van profesie dat die engele van die hemel het hierdie verhaal van verlossing en die val van sonde en van Satan aan hulle verduidelik. En so hulle gesê dat hierdie vyand gaan vir hulle probeer verlei en hulle gewaarsku om uit, uit, uitkyk te wees daarvoor. Hulle het op hulle manier die verlossingsplan probeer verstaan. En sy reageer op Satan se gesprek met haar. Maar hy vra 'n vraag vra. Het God nie gesê nie. Hy gee vir haar 'n halfe waarheid. Hy vertel nie presies wat God vir haar gesê het nie. Sy bewonder die boom, sy vlug nie weg van die behoorende grond nie. Een van die lesse van die lewe is, die Bybel sê: "Vlug wanneer jy in versoeking kom. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug." As ons agterkom deur die Heilige Gees, ons bevind ons in 'n situasie waar ons blootgestel is aan die dinge van Satan, moet ons daarvan wegvlug As ons dit nie doen nie bevind ons ons soos die boekie Dink aan jou Skepper of Messages to the Young People voorstel op Satan se grond waar hy die toon aangee waar hy die meester is as ons praat van Jesus as die meester onder onder onderregeer of die onderwyser dan kan ons praat van Satan as die meester verleier van hierdie wêreld ons is nie met ons swak kort mensekennis in staat om hom wat ver duisende jare gelewe het uh 'n teenstand te wees nie. Hy het 'n argument vir elke argument wat ons kan opper. Ehm um, sê hoe haarself sterk in sy dink sy kan Satan weerstaan. Sy vlug nie na die sy van Adam wat haar kon bystaan in hierdie geval nie. So jy gaan dan 'n gesprek met Satan nou die oomblik as jy 'n gesprek met Satan gaan of 'n gesprek gaan oor die regverdigheid van God oor waar hy sekere dinge vir ons verbied het, dan is jy op gevaarlike terrein want jy kan nie 'n uh, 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 onderhoud voer met Satan, jy kan nie met hom redeneer nie. 'n Mens kan nie oor die beginsels van die Bybel met Satan redeneer nie. Hy gaan vir ons uitoorlê. Dit is is om die dwaalleraars wat aan die tans in die kerk uh, verskyn met hulle te redeneer. Hulle luister nie, hulle verstaan nie, hulle wil nie eens ins uh met 'n uh, kompromie maak nie. Sy raak die vrugte aan, sy eet die vrugte en sy deel dit. Die stappe van agteruitgang. As sy hierdie dinge nie gedoen het en so sy sou nie geweest het waar sy was nie. En Adam het saam met haar geëet. Adam besef dat sy verlore nou geraak het as 'n gevolg van die feit dat sy die gebod van die Here oortree het. En hy het nie kans gesien vir 'n lewe sonder Eva nie. Hy gooi sy lot en Adam is nie mislei nie. Adam het willens en wetens aanvaar om sy lot in te skakel by die lot van Eva. En daarom is Adam se oortreding groter as haar, want hy was die een wat God aanspreeklik gehou het die verantwoordelike een. Ek vra myself die vrae van die les en die les beantwoord nie hierdie vrae nie. Hoe lank na hulle skepping vind hierdie voorval plaas? Ek sou gedeneer het as mens, hulle was nog jonk geweest, hulle het nog nie ervaring gehad in die lewe nie. Hulle het nog nie te doen gehad met Satan van tevore nie. Was dit regverdig vir God om hulle die eerste keer toe hulle oortree het te straf? En daardie kans van die ewige lewe van hulle weg te vat? Nou ek het nie antwoorde vir hierdie vrae nie. Maar ek wil vir u sê ek glo dit was nie die eerste keer gewees wat hulle oor die dinge van God gewonder het nie. Maar dis die eerste keer wat hulle die misstap begin het om oor daardie grens te gaan wat God vir hulle daar gestel het. En dit kon nie binnekort gewees het of of net onlangs na die skepping nie. Daar moes 'n paar jaar verloop het wat die Here hulle kans gegee het om met die lewe saam van hom af onderrig te ontvang in die tuin. Hulle was gewaarskien lesik in die boek patriargeprofete en hulle was voorberei op Satan se verleiding of was hulle Is ons werklik voorberei vir die krisisse wat voor ons lê? My vraag is, ons ken nie Satan se metodiek nie. Ons moet waaksaam wees. Ons moet voorbedag wees. Ons moet maatreuels in plek stel om sekere dinge te voorkom. Waarom kluip hulle weg? 'n Natuurlike menslike reaksie. Hulle is skaam omdat hulle die gebod van die Here oortree. Hulle voel sleg. Hulle gewete kla hulle aan. Daar is berou in hulle hart dat hulle daai stappe. Adam verwyte homself dat hy Eva alleen gelos het en Eva verwyter herself dat sy weggedwaal het en 'n gesprek met Satan gegaan het en toegelaat het dat hy haar verlei en mislei met 'n bekoorlike stem om van hierdie vrugte wat ek lees 'n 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 transpirerende goue kleur gehad het om te raak en te eet. Dit moes iets wonderlik gewees het. Ek weet nie wat 'n transparent gold as die gawe van profesi praat van hierdie vrug wat soos 'n deurskynende goue glans gehad het. Dit moet baie pragtige wes het hierdie vrugte. Hulle kyk weg want hulle wil nie God sien nie. Want hulle weet nie wat om God te antwoord nie. 'n Menslike reaksie. Daarom het God die aksie gedoen om mense te gaan haal. Die verlore wêreld is 'n wêreld wat gevind moet word aan die verlore skaap se is 'n is 'n gelykenis in 'n vorige boodskap. In Daar die penning wat verlore geraak het, moet die penning gesoek word en die verlore seën wat teruggekom het, moet terug ontvang word. Daar is sekere aksies wat verskil van die een na die ander wanneer ons werk met mense wat in sonde verval het. Hierdie is een model. Die groot vraag is, hoe hanteer God die situasie? Wat het God gedoen om die situasie te hanteer? God het na hulle toe gegaan en God het vir hulle gevra waarom kruip julle se my weg. En God stel aan hulle bekende daar 'n plan van verlossing is wat hy in werking gestel het nog voordat hulle geval het sodat indien hulle sou sondig daar vir hulle uitkomste gegrese het. Hy los hulle nie alleen agter. Hy sê nie vir hulle luister, julle het nou 'n trein en ek los julle aan julle eie lot oor nie. Hy vereenselwig hom met die mensdom en hy kom na hierdie wêreld toe om soos wat Adam Deel was van Eva het hy deel van die mensdom geword aan die verlossingsplan en sy lewe gegee vir ons. Maandag se gedeelte praat van die voortvlugtige. Daarop word Jakob in sy slaap wakker en sê waarlik die Here is op hierdie plek en ek het dit nie geweet nie. Genesis 28 vers 16. Jakob, een van die tweeling wat wegvlug voor die aangesig van die Here en wegvlug voor sy vader en wegvlug voor Esau. Esau sê vir hom baie duidelik onomwonde sonder dat hy twyfel oor wat bedoel word. Die dag as pa nie meer daar is nie, gaan ek vir jou kry en dan gaan ek vir jou doodmaak. Jakob koop die eerstgebore reg met 'n plan. Hy was 'n onderkryper wat gedurig deurgeknoei en gekonkel het lyk vir my om dinge te bewerkstellig. Hy kon nie wag dat God sy plan op sy tyd sou tot uitwerk uit uitwerking bring nie, want die engele het vir Rebekka gesê die oudste sal die jongste dien. Met ander woorde, op 'n plan wat God sou bewerkstellig het, sou Jakob die eersgebore reg gekry het. Dit was sy erfporsie van die begin af deur God se bepaal. Maar omdat Isak dit ignoreer en 'n ander pad begin inslaan wat lyk op dit teenstrydig met God se planne is. Besluit Jakob en sy moeder om 'n plan te maak. Het hulle 'n plan gemaak om uit te kom by die plan van God terwyl God gesê het: "Wag, ek sal jou op die regte tyd in die geval van Dawid op die troon van Israel plaas. Moenie jy plannetjies maak om daar te kom nie." Daar is ander voorbeelde ook in die Bybel van mense wat te haastig was om te wag dat God sy plan tot uitvoering bring. Hy verkry die seën deur bedrog, deur 'n leuen en deur sameswering met sy moeder. Wat verloor hy? Hy verloor die eersgebore reg want hy moet vlug vir sy lewe, nie die geestelike seën nie, want God gee dit nog steeds vir hom, maar daardie daardie materiële eiendom van Isak wat na nou hom toe moet kom wat die grootste moes wees verloor hy hy het nooit een enkele bees of skaap van Isak ontvang nie hy verloor sy ma se kameraadskap hy het haar nooit weer gesien terwyl hy in ballingskap was nie hy voel skuldig teenoor God en teenoor sy pa en die Heilige Gees druk op sy hart af in sy gewete dat hy dit oortree en hy voel sleg soos 'n mens sleg voel wanneer jy besef dat jy 'n fout gemaak in jou menslikheid Hy handig die garderhouproses deur. Hy dink God het hom verlaat. Hy is arm, hy het 'n kleed aan sy lyf, het 'n staf in sy hand. Hy voel eensaam en alleen en hy voel onbeskerm. Hy het buite die beskerming en die seën van God uitbeweeg. Die toestand waarna 'n mens ingaan wanneer hy wilens en wetens die gebod van die Here oortree het. Wat gebeur met hom? Wat is God se reaksie op die dilemma? Het God vir hom tereggewys, het God hom gestraf, het God hom onder kwarantyne geplaas, hom onder sensuur geplaas. Het God 'n deel van die seën nou teruggehou en gesê totdat jy jouself bewys het, sal ek jou nie weer vertrou nie. God gegee hom 'n ontmoeting, 'n deur van hoop, 'n toekomsvisie en die versekering dat hy nog altyd by hom was in daardie leer wat Jakob sien in sy droom van engele wat op en af klim in die voete van die lere op die aarde en die boepunt van die lere in die hemel waar die troon van God is waar hy vir Jesus sien. En die boodskap in die Bybel is baie eenvoudig. Die Here sê, Jakob, ek is nog altyd by jou. Ek is hier waar jy is in jou ellende. Ek was daar by jou geweest waar jy gesondig het, maar ek is hier by jou in die vreemde. Ek het jou nie versaak nie. Johannes hoofstuk 6 vers 37 sê, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Die Here los ons nie. Die teologie van die Bybel is baie eenvoudig. Ons los God. En wanneer ons in 'n toestand van sonde ingaan, het ons hierdie teologie dat God ons nou afgesny het. Daar is nie 'n skakelaar in die hemel wat ons afgesny en aangeskakel word nie. Ek het in die nagmaal vir u gesê, u is in 'n verbondsverhouding met die Here. U is nog steeds 'n kind van God en u is nog steeds een wat die geregtigheid sweet van Jesus aan het. As u aanhou om te sondig en willens en wetens die gebod van die Here oortree en God se hand los en uit genade uit verval, dan mag u die plek bereik waar u nie in u beskerming is nie. Maar terwyl u in daardie huisie waarvan die, die deurkosynne met bloed gesmeer is ingegaan het en daar binne in Jesus skuil, is u veilig. U moet in die beskutting van Jesus bly en nie daaruit beweeg nie. Dis wanneer ons uit daardie beskutting uitbeweeg deur omswillige sonde get onhouden te sondig en ons die daad die verbond van die Here verbreek uiteindelik wat ons dan verlore sal gaan en in die beskerming of uit die beskerming van God uitgaan. Geliefdes die Here vat nie die beskerming onmiddellik weg nie. Jakob het so gedink. Hy word te voor vlugting en my my vraag vir een van myself is is ek vermôre 'n soort vlugtende wat van God af wegvlug. Ek bly van die kerk af weg omdat ek skaam of hang is oor iets wat ek gedoen het wat bekend ga word. Is ek oor voortvlugtinge wat nie aan 'n amp of aan 'n pos van die Here wil deelneem of kan deelneem omdat ek myself toegegee het aan sonde en nog nie die stappe van berou en bekering ervaar het waar ek myself vrygemaak het nie waar ek losgekoop is en weer eens daardie bevestiging ontvang het deur die nagmaal wat weer my voete skoongemaak het wat vuil geword het nie. Liefdes, ek glo die Bybel in die les sê vir ons dat Jesus wat die meester leerwaster was. Weet hoe om met mense te werk wat voortvlug. En hy sê vir hulle: "Kom na my toe almal wat vermoei en belas is en ek sal julle rus gee." Hy sê: "Kom na my toe en drink van die water van die lewe vernuït." Hy sê in Jesaja 1:18: "Kom dat ons die saak uitmaak. Al was julle sonde so skarlak en dit sal wit word soos sneeu en soos wol." Dinsdag praat van Jesus die rabbi. Rabbi is 'n onderwyser of 'n leermeester. Iemand wat aan die skool van 'n leermeester was en daardie verordening ontvang het om nou onderrig te kan gee en die skrifte kan uitleg. Dit is wat 'n rabbi is by definisie. Onder drie ander leermeesters getuig dat hierdie persoon die werk gedoen het en die vereistes van daardie rabyniese skool nagekom het. Maar was Jesus in daardie skool gewees? Ek glo ek ken die antwoord. Hy was nie in daardie skool nie. Wie was sy moeder geweest? Op die eerste vlak was dit Maria geweest en sy moes toegang tot die geskrifte gehad het want Jesus quoteer die skrif uit sy kop uit elke keer wanneer hy gekonfronteer word. Maar die Heilige Gees het op 'n besonderse wyse sê die Lukas van hom besit geneem selfs toe hy 'n kind was. En God was sy leermeester geweest soos wat God ons leermeester kan wees. Die teks in Johannes 1 vers 11 sê, hy het na sy eie land gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Hoe tragies dat dat die hele plan van verlossing was daar om deur die bemiddeling van die Joodse volk of die of die aanneming van die Joodse volk liewe ster as die bewakers van God se wet, die agent deur wie God wil werk en sy genade wou demonstreer aan die wêreld, hulle het hom verwerp. En daardie instrument van God slag nie. Jesus was in God verborgen. God was in die karakter van sy seun geopenbaar, lees ek in Koning van die Ewe. Jesus is een met die Vader. Jesus is God van die ewigheid af is die teologie wat agterliggend van hierdie teks geplaas is. Jesus is God. Maar hy kom ook van God. In Johannes hoofstuk 14 praat hy van hy wat van Bo gekom het en hy wat weer kom. Dis dieselfde woord wat verskillend vertaal word. Uh Hier van Johannes se disippels wat hierdie woorde gehoor het het Jesus begin volg. Hulle het hom rabbi genoem omdat hulle hom as hulle leraar aangeneem het. Nie omdat hy die skool van daardie mense was nie, maar omdat hulle gesien het dat sy onderrig anderster was. En dat wat hy gesê het ooreenstem met die woord van God, erken hulle hom as 'n leermeester wat van God gekom het. Mense sal u erken as 'n leermeester wat van God gekom het of wat deur God onderrig geword het deur die leefwyse wat u lewe en deur die woorde wat u spreek wat ooreenstem met die skrifwoorde. Jesus was ongetwyfeld die grootste onderwyser wat die wêreld nog ooit gesien het. Lees ons in tekens van die tye van Junie 10, 1886. Die skepper en goddelike onderwyser het gekom om verlorenes te red. Dit wil sê ons almal, hy het een van ons geword om dit te kan doen. As jy jouself met kindertjies wil vereenselwig en op hulle vlak beweeg, kan jy hulle onderrig gee. As jy jouself met jong mense kan vereenselwig en op hulle vlak kom, kan jy self 'n onderwyser vir hulle wees. God het die vermoë om in die leerskool van die lewe die mens te plaas in 'n situasie waar jy jouself identifiseer met dit wat jy doen. Jy word die fak. In een van die die homiletiese tekste wat ek graag met mense deel, sê ek vir mense: God het 'n boodskap. God uh, is die begin van die boodskap. God kies 'n boodskapper en hy plaas daardie boodskap in die mond van die boodskapper, red sy man of 'n vrou. En dan moet jy daardie boodskap word, deurdat jy met jou lewe en jou karakter, met jou voorbeeld, moet jy dit demonstreer wat die boodskap is. Jy moet die boodskap word. Jy moet nie die boodskap lewer by wyse van 'n dialoog alleen nie. Dikwels sê ek vir u, jy, jy kan van Jesus getuig met jou lewe of jy kan ook iets sê as jy moet. Die grootste getuienis wat ons kan lewer is die getuienis van ons lewe. 'n lewe wat godgerig is wat ooreenstem met die beginsels van die Bybel sal kragtiger vir die waarheid getuig as enige woorde wat ons uit die skrif mag aanhaal of mag resiteer. Ja, ons moet die boodskap word. 'n Lewende getuie. Die Bybel praat van lewende boustene. Wat is dit anderster as 'n lewende boodskapper? Jesus was as 'n rabbi gesien omdat sy lewe ooreengestem met my sy leer in die boekie skryf na Christus daar 'n pragtige stelling wat sê had his life been other than he was he could not have spoken as he did sy lewe het ooreengestem met dit wat hy gedoen het daarom het dit aan sy boodskap en aan sy onderwysing krag gegee dit sê eenvoudig in afrikaans wat aan die boodskap van Jesus krag gegee het en as hy onderwysing krag gegee het was die uitlewing van sy lewe dit sê dieselfde van Abraham dit sê Abraham kon mense oortuig van God want hulle kon God in Abraham se lewe sien u word 'n leermeester van God as u uself met God vereenselwig het en God in u is en deur u werk en vanaf u mond uit daardie verlenging is van God se gedagte. Sy moeder het hom opgevoed, maar die Heilige Gees was werksaam in hom. Bo dit alles is hy ook God in die persoon gewees. Eendag sal ons die woorde van die Here kan hoor, hoe dat in elke sin daar vir ons 'n les is wat vir elke mens aangepas moet word. Geliefdes, ek sê dikwels vir u en ek weet seker al hierdie vrae sal nou onmoeg van geword aan die einde van 'n boodskap, ek weet nie wat u hoor nie. En daarmee impliseer ek ek weet nie dat dit wat ek sê in u ore ingang vind nie en ek weet nie wat die naprediking van die Heilige Gees is wat die boodskap moet interpreteer en in 'n perspektief moet plaas in u eie ervaring nie. U moet daardie boodskap aanvaar en deel van u lewe maak. Alleen dan sal u en ek die boodskap kan verstaan. En daarom mag ek een sin vir mense sê, maar verskillende mense gaan iets anders ter hoor afhangklik of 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 uh ja, afhangklik van wat die Heilige Gees of waar die Heilige Gees die klem wil plaas. Wat hoor u as u die Bybel lees? Wat sien u tussen die lyne van die teks as u 'n gewoonde teks lees wat almal dieselfde lees, maar verskillend interpreteer? En as daardie interpreteerder veral God is, wat dit doen. Dit is wat die les vir ons agter die les wil sê. Woensdag die vrou wat terugpraat, Matteus 15 vers 27 en sy sê: "Ja, Here, maar die hondjies eet darm van die krummels wat van die tafel van hulle baase afval." 'n Tekst wat ek baie oor gewonder het en u moet u moet eksegese gaan doen aan die Bybel om te verstaan wat beteken hierdie gedeelte. Wat is die agtergrond van die teks? Daar is vier verhale in die Bybel wat ek kon opspoor waar Jesus met nie Jode uh uh gewerk het en hulle beaarbei het vir die koninkryk van God. Die Jode het gedink Jesus het net gekom vir die Jode. En daarom preek hy net vir die Jode. En in die antwoord van Jesus aan hierdie vrou wat sy vir hom vra om haar dogter te kom genees, sê hy vir haar dit is nie mooi om die brood wat vir die kinders bedoel is vir die honde te gooi nie. 'n Verskriklike uh s'nags 'n beeldspraak wat die Here gebruik wat hy sê die saligheid is uit die Jode in Johannes hoofstuk 4 waar hy met die vrou die Samaritaanse vrou wat een van die vier is met wie hy gepraat het en en in die disippels maak die afleiding die evangelie behoort het aan die Jode maar Jesus leer vir hulle uh uh soos 'n meester van van God gekom het 'n les wat hulle nooit sal vergeet nie oor hoe hy ander mense wat buite die nasionaliteit van die Jode is moet hanteer. Die Samaritane of Samaria, Kapernaum, Fenisie en Genezaret is die plekke waar Jesus hom bevind het met tye en daar het mense gewerk het wat nie uitlanders of wat wat uitlanders was en nie Jode was nie. Dit is die jaar voor die kruisiging van Jesus, dit is die agtergrond van hierdie teks. Die bevolking in Judea en Galilea het Jesus so pas verwerp. Hulle wil hom doodmaak. Hulle het kom potte wat hulle teen hom smee. Jesus beweeg uit na 'n gebied buitekant Judea om net daardie opgewondenheid van die mense in die skare te laat afkoel sodat hy kan terugkeer later want hy keer later terug as jy die Bybel gaan lees. Die Grieke noem die Kanaaneërs as 'n Fenisiërs as gevolg van die perskleerstoffe wat daar in hulle gebruike was. En hierdie Fenisiëse vrou is eintlik 'n Kanaaneëse vrou. Wat gaan Jesus doen in die heidense gebied? is dit om haar 'n kans te gee om haar geloof te beoefen. Daar is 'n verhaal in die Bybel wat Jesus in die verhaal waar die vrou wat aan bloedvloeiing geleiens sy weg deur die skare gebaanens om haar te beantwoord. Ons gaan daaroor praat later. Sy roep uit om genade hierdie vrou Maar Jesus behandel haar soos 'n Fariseër sou doen. Hy ignoreer haar. En die disippels soos hulle dikwels doen, verstaan Jesus verkeerd. Toe die mense, die vroue van die dorp by 'n geleentheid hulle kindertjies na Jesus gebring het om deur hom geseën te word, het Jesus hulle ook geïgnoreer en aangegaan asof hulle nie bestaan nie. Om te kyk, sê die koning van die ewe, wat is die reaksie van die apostels? Hoe gaan hulle hierdie mense hanteer? Die vraag vir my is hoe hanteer u mense wat ons as uitgeworpe of afvallig of sondig beskou of mense wat nie lidmate van die kerk is nie of ander rasse en kleure en etniese groepe mense. Sal ons soos die disippels reageer en sê Here stuur hulle weg, stuur die vrou weg, sy roep agter die aan, stuur die blinde man weg, hy roep agter die aan, hy is vir ons 'n las en 'n verleentheid terwyl Jesus hy sy pad so gebaan het om by hulle verby te gaan om hulle geloof kans te gee en hulle die kans te gee om uit te ding te gee in hierdie geloof. Is een 'n situasie waar u voel u is 'n verworpen. U weet nie aanspraak op die ewige lewe nie, u weet nie aanspraak op die teenwoordigheid van God nie. U kan nie in die kerk kom nie as 'n vol van dinge wat u voel u gedoen het. Sal die Here nie sy werk staak in die gebied waar die mense van die kerk om in 'n geval verwerp nie en hom nie gehoorsaam in is nie maar sy weg so baan dat hy by u verby kan gaan om vir u 'n kans te gee om u geloof te beoefen en as u volhardend is soos hierdie vrou aanhoudend uitroep die Here tot u hart self sal wend die disippels dring aan Here stuur haar weg Hy toets hulle en hulle faal hierdie toets. Hy beweer hy is net gestuur vir die verlore skape van Israel. Is dit waar? Dit is nie waar nie. Die les is Israel glo nie en verwerp hom. Die Kanaaniete glo en volhard tot sy oorwin en haar dogter word gered. En die Here sê, ek het jou geloof en jou volharding gesien. Gaan en dit sal vir jou so wees. En die Here gee vir haar daardie belofte dat te vyl die daardie dogter nie eers daar is nie sal die Here te doen in sy glo in sy gan met die vertroue dat haar dogter genesing sal vind het die Here vanmôre vir u 'n woord waar die saak wat u voor hom gestel het wat u gedink het u is nie goed genoeg om deur hom geplaat te word nie dat die Here vir u sal sê jou geloof het jou gered gaan in vrede binne aksiale doen lesse vir ons die student begryp dit Maar Markus 10 vers 47 en toe hy hoor dat dit Jesus die Nasareëner was, begin hy hom uiteroepend te, te sê: Seun van Dawid, Jesus, wees my barmhartig. Ek glo julle het hierdie verhale gaan lees. Ek gaan nie deur die verhale self nie, maar die agtergrond van hierdie verhaal is baie belangrik. Die studente wat die skrif die meeste bestudeer het, was beter bereid om Jesus se leringe te aanvaar. Hulle het egter besluit om hom te verwerp omdat hulle geestelik blind was. Hy, Johannes 9 vers 40 tot 41 is ons geestelik blind. Interpreteer ons die skrif op 'n verkeerde manier. Selfs die studente wat nader aan Jesus gewoon het, het blykbaar geestelike kortsigtigheid gehad omdat hulle sy leerstellings nie ten volle kon verstaan nie. Markus 8:17 tot 21. Nietemin was Bartimeus fisies blind, maar hy het 'n groot geestelike insig gehad terwyl die mense wat geleerd was insig gehad het aan die skrif het hulle gedink het hulle nie die dinge van God geken jy hulle was arm aan die dinge van die ewige lewe en hierdie man wat 'n ongeretterde persoon was wat die skrif nie geken het soos hulle nie was 'n gelowige en in die eenvoud van daardie verhaal sien ons iemand wat meer opreg was teenoor Jesus as die ander wat hulle self as die eerste mense beskou het in die gelykenis in Matteus 22 van die bruilofsmaal is daar mense wat die gaste is van die bruilof wie is die bruilofsgaste Dit is die mense wat die familie is. Die aanspraak maak op die Joodse volk op die eerste vlak en daarna hulle wat gelowig geword het. Is hy een wat aan die buitewyke, die straat op die landinge beweeg, wat gaan haal moet word deur die boodskappers wat sê kom na die bruilofsmaal. Mense wat verag en verstote is, mense wat hulle self nie reken as waardig om voor die Here te verskyn nie. Miskien is hulle die mense wat baie keer meer die insig het oor die dinge van die ewige lewe. Jesus, hy het Jesus as die beloofde Messias baie duidelik gesien. Hy sien in Jesus die verlosser van die wêreld. Hy sien in Jesus die Messias. Terwyl die leiers wat om hom beweeg, die skare wat hom verdruk en verdring dit nie raak sien nie. Hulle sien hom net as 'n man wat wonderwerke kan doen en hulle kan met materiële dinge bevoordeel. Hierdie arme man Hierdie blinde man was 'n meer gevorderde student sê die les vir ons as hulle wat in boeke geleer was en in die voorste plekke uit die sinagoge gesit het en die klere gedra het wat hulle rang aangedui het. Sommige studente het geestelike melk nodig, ander studente is meer gevorder en kan vaste kos eet volgens Hebreërs 5 vers 12 tot 14. Hoe meer tyd Ons saam met Jesus spandeer, hoe beter sal ons sy leeringe verstaan. Geliefdes, ek het in die verlede in die lesste die, die baie tyd gespandeer om buite die les uit te gaan en vir u die beginsels van onderrig te leer. Ek doen dit deesdae nie meer nie as jy agtergekom het. Ek verwag van u dat u nou al die plek bereik het en dat ek die plek bereik het waar ons moet begin verstaan hoe God in ons lewens werk. As u 'n sekere ouderdom bereik het, moet u verstaan wat as die werking van God. U weet die metode wat God gebruik om u te onderrig. U moet dit verstaan. U moet die lesse van die Bybel nou al begin insien. U moet nou al op vaste kos wees. Is dit die geval, vra ek vir myself? Of leer ons dieselfde lesse van Jesus deur die Heilige Gees nog oor en oor? Moet God nog steeds met prentjies vir ons teken en met baie versies vir ons herhaal of kan ons As ons iets aanskou, die geestelike les daaragter raak sien, is ons oë geestelik oopgemaak om die dinge van die ewige lewe in te sien. Ons leef aan die einde van die wêreld se geskiedenis. En ons gaan binnekort dinge ervaar wat bo ons verstandelike vermoëns gaan wees en ons gaan die insaag van die Heilige Gees nodig hê. Die lesse wat God vir ons in ons daaglikse lewensskool wou geleer het, moet ons geleer het. Geliefdes, u is elke dag en ek is elke dag in die skool van die lewe. En in daardie skool sal ek alles ontvang. Jesus se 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 programme is uitgewerk. As u by hom bly, sal u by die Godstad uitkom op die regte tyd. Bly net by die leerplan van God. Hy het soveel op sy gesit vir hierdie dag en hy het soveel op sy gesit vir die volgende dag. Moenie meer doen of wat hy vir u gegee het nie, moenie minder doen of wat hy vir u sit nie. Anders gaan u by daardie plek kom waar u tekortkom. Of u gaan selfvoldaan word. Ek gaan selfvoldaan word. As u aan die voete van Jesus sit, bly by sy leerplan en doen een dag op 'n keer wat God vir u geplaas het. U sal uitkom by die Godstad op die regte tyd. En wanneer u by die groter krisisse van die lewe kom, glo ek sal u weet hoe om dit te hanteer, want die Here sal sorg dat daardie les ernstiger daar in die leerplan in geplaas gewees het voor die tyd. God berei ons voor vir krisisse voordat dit kom as ons in sy leer skool is anders ter mis ons dit en ons word onkant gevang soos hierdie apostels met die kruisiging van Jesus as daar een groep mense is wat onder te bo geslaan was met die kruis was dit hulle dit is iets wat hulle in hulle stoutste verwagtinge nie verwag het nie maar Jesus het hulle voorberei en dan ra die lesse wat die Here vir hulle gegee het nie geleer nie. Geliefdes, dit is dit is vir my die hart van hierdie les van hierdie week. Jesus is besig om u te leer. Leer u die lesse want daardie lesse gaan op 'n regte tyd, op 'n bepaalde tyd, op 'n bepaalde plek gaan hulle van toepassing gemaak word en dan gaan u dit moet kan terugroep in u gedagtes. As ek daai les nie geleer het nie, gaan ek by daardie ervaring kom in my lewe waar ek nie gaan weet waar is bo en waar is onder nie. In die boekie seuns en dogters van God is hierdie volgende aanhaling: Ons moenie altyd net kinders bly in ons kennis en ervaring in die geestelike dinge nie. Ons moet nie altyd uh Ons moet ons nie altyd uitdruk in die taal van iemand wat pas Christus aanvaar dit nie. Maar ons gebede en fermanings moet in intelligensie groei na mate ons ondervinding in die waarheid groei. In een van die lesings wat in Engels was, wat praat oor parenting, as jy dit nie gekyk het, jy gaan terug gaan kyk dit. Dit mag vir u van waarde wees. Al het jy dalk nie meer kinders wat opgroei nie. In daardie lesing sê ek vir u uit die teks van daardie boek wat ek bestudeer het, dat jy moet kinders hanteer volgens hulle ouderdom. 'n klein babetjie hanteer jy soos 'n klein babetjie en 'n tiener of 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 'n kleuter soos 'n kleuter, 'n jong mens soos 'n jong mens en 'n groot volwasse jong mens soos 'n volwasse jong mens. In die ou plaas skole, die van u wat ouer is, sal onthou dat julle ouers julle vertel waar die standaard 2 klas in die graad 2 klas in dieselfde klas was want daar was nie genoeg ruimte en daar was nie genoeg kinders om volwaardige klasse te hê die standaard 5 saam met die standaard 5 onderwysers en die standaard 3 met die standaard 3 onderwysers nie. Een onderwyseres het almal van hulle onderrig. Maar wanneer sy met die kleuters praat, met die graad 2 kinders, dan praat sy op hulle vlak, met die dinge wat hulle kan verstaan. En wanneer sy met die graad 5 spraak, dan praat sy op op hulle vlak met hulle. Praat die Here met u op u vlak of is u nie op die vlak waar u moet wees nie Jesus is die meester onderwyser hy sal weet hoe om elke persoon aan te spreek op die vlak waar hy is my vraag is weer eenvoudig is ek op die vlak waar ek moet wees kan die Here vir my groter dinge die Here sê hoeveel keer in die nuwe testament vir die apostels wat ek doen verstaan julle nie maar eendag sal julle verstaan met ander woorde hulle het nog nie daardie geestelike vlak bereik waar hulle die dinge van God kan verstaan nie In die kerke waar ons preek en in die kerke waar ons onderrig gee is daar mense wat op verskillende vlakke verkeer. Op watter vlak is u? Daar is nog 'n aanhaling in die les. Dit kom uit uh hemelse plekke, heavenly places. Wanneer die vyand jou vertel dat die Here jou versaak het, vertel hom dat jy weet dat hy verloor het. Want hy het gesê ek sal jou nooit begeewe en jou nooit verlaat nie in Hebreërs 13:5. Dit kom ook in Johannes voor, né? Nee. Daar is geen beperking op die hulp wat van die Heiland bereid is om ons te gee nie. Hy vra ons om die genade in ons lewens in te bring wat ons van sonde sal weerhou. Vanaf die kruis van Golgotha kom daar vryheid, hoop en krag. Moenie u verlosser oneer aan doen deur aan sy krag te twyfel nie. Vertrou hom altyd. Geliefdes, een ek het 'n leermeester wat van God gekom het. In hierdie skrifwoord van die Bybel het hy vir ons onderrig nagelaat. En die Heilige Gees is daarom om ons by te staan lees ek. En ek lees aan die gawe van profesie, die engel wat aan ons sy staan as beskermengel ook vir ons help met Bybelstudie. En dan is daar geestelike mense wat rondom ons is, daar as ons ouers as hulle nog lewe. Daar is leiers in die kerk wat ek glo deur die, die Here gestuur word om vir u by te staan. En u self kan 'n onderwyser wees wanneer u in die skool van die lewe deur God voorberei was om die lesse wat u geleer het met ander mense te deel. Geliefdes, u kan nie 'n les met mense deel as u die les nie geleer het nie. Hoeveel keer het ek nie vir u gesê ek kan nie 'n preek preek as ek daardie les nie geleer het nie. Ek studeer en ek bestudeer 'n boodskap in die Bybel en dan plaas die Here aan daardie week wat vooraf gaan my in situasies dikwels waar ek die les wat ek met u wil deel self moet ervaar en dan kan ek met gesag 'n gesag wat die Heilige Gees aanvul met u boodskap deel, met u 'n les leer. Sal u 'n onderwyser in wiskunde vertrou wat nie self weet hoe om wiskunde te doen nie, wat nie self wiskunde magtig is nie. U sal dit nie doen nie. My gebed vir u het ten slotte van die les is dat u van God sal leer en dat wanneer u op daardie vlak saam met God verkeer dat u ook in staat sal wees om ander mense te leer en dan sal die Here nie u nie maar hy gesag aan u onderwysinge gee. Mag dit so wees. Kom ons bid saam. Liewbare koning Jesus, my gebed is dat u vir ons nog steeds sal leer. Dat u nie sal moedeloos word met ons nie. Help ons om nie moedeloos te word met onsself nie. Here, help ons om nie te wantrou in wat u kan doen nie en nie te wantrou in wat ons behoort te doen nie. Here soos wat u die boodskap voor ons ontvou in die Bybel, gee vir ons insig deur u Heilige Gees en leer ons om te verstaan en leer ons om aan te pas en die boodskap te word wat ons moet bring sodat ons daardeur 'n getuie van Jesus kan wees. Seën ons nou in die nadiens wat hierna gaan volg in Jesus naam vra ons dit. Amen. Geliefdes mag die Here vir u seën dat u 'n leermeester sal wees maar die, die leermestere wat van God gekom het onderrig ontvang het. Amen.